Goeiemôre. Die tema is die opstanding en ons lees uit 1 Korintiërs 15 vanaf vers 19 tot 26. Met die gelui van die klok, kom ons bid saam. Here, dat laat my dink aan daai lied wat sê, ons hoor die paasfeesklokke, dit lui van vroegdag af, die Heer het opgestaan. Dankie dat U opgestaan het. Dankie dat U die dood kom oorwin het, vir my, vir ons. Dankie vir 'n nuwe dag, vir gesondheid. Bid vir hulle wat deur moeilike tye gaan, Here. Wat sukkel met kanker, wat sukkel met siekte, wat hartseer is, met trauma gepaard gaan. Ons vra vir uitkoms vir die land, eintlik vir die wêreld wat in chaos is. Here, baie dankie vir U goedheid en U genade vir elkeen van ons. Waar ons ook nou saam is rondom U woord, praat met ons. Ons wil luister. Amen. Ek lees in die nuwe direkte vertaling 1 Korintiërs 15 vanaf vers 19 tot 26. Indien ons hoop slegs vir die lewe op Christus gevestig is ons die bejammeringswaardigste van alle mense. Maar nou, Christus is opgewek uit die dood, die eersteling van die ontslapenis, want aangesien die dood deur 'n mens gekom het, kom die opstanding van die dooies ook deur 'n mens. Want soos almal deur Adam sterf, so sal almal in Christus lewend gemaak word, maar elkeen volgens 'n bepaalde orde as eersteling Christus. Daarna met sy koms hulle wat aan Christus behoort. Dan kom die einde wanneer die koningsheerskappy aan God die Vader sal oorgee. Wanneer hy al die heerskappy en gesag en mag vernietig het, want Christus moet as koning regeer totdat hy al die vyande onder sy voete gestel het. Die laaste vyand wat vernietig moet word, is die dood. Ek lees dit tot dan. Het die opstanding vir ons enige nut? Natuurlik. Want in die eerste plek het Jesus deur sy opstanding die dood oorwin, en so kan ons deel kry aan die versoening wat hy vir ons bewerk het. Tweedens, daardie selfde opstandingskrag wat Jesus die dood uit laat opstaan het, werk ook in ons. En stel ons in staat om 'n nuwe lewe tot eer van God te lewe. En derdens, waarborg het ons dat die dood ons nie eendag sal kan vashou nie, maar dat ons ook sal kan opstaan en vir ewig saam met God kan lewe. Nou, ek wil terugbeweeg 2000 jaar terug, na 'n groepie mense wat baie vroeg op 'n Sondagoggend op pad was begrafplaas toe. Gebroken mense. Hulle het stadig, sleepvoetend, ek dink maar gestaan, gedreineer deur alles wat hulle die afgelope paar dae beleef het. Terugdink aan. Dalk sou nie kon glo as hulle terugdink dat 3 dae terug het hulle almal om 'n tafel gesit, saam met Jesus en saam die Paasmaal geniet het. Dit het soos maande, weke gevoel wat verby is.
Want intussen in 3 dae, minder as 3 dae eintlik, is hulle lewens totaal en al omgekeer. Alles het verander. Magteloos het hulle gestaan en toe kyk hoe Jesus onregverdig verhoor word. Wreed mishandel en gekruisig is. Hulle het waarskynlik daardie Vrydagmiddag 'n sig van verligting geslaag toe. Hy die laaste asem uitgeblaas het. Toe die son begin sak het en soos die Jode se gebruik was, het hulle daardie selfde aand voor son onder sy gebroke liggaam in 'n ander man se graf gaan wegberg. Dit was die Vrydag aand. Saterdag was die Sabbat. En volgens wet kon hulle niks doen nie. Ek dink al wat hulle daardie dag gedoen het was 'n magdom vra waarmee hulle besig was. Hulle kon nie verstaan hoe dit gebeur het nie. Hoekom moes alles so eindig? Nou alles wat Jesus vir hulle geleer het en gedoen het, was daar niks van oor nie. Maar daar was nog een laaste ding om te doen. Een laaste ritueel voordat alles oor was. Volgens die Joodse gebruik moes hulle sy lijk gaan behandel vir die begrafnis, want daar was nie Vrydag aand daarvoor tyd nie. En soos ons weet, Sabbat werk die Jode nie. En daarom het hulle baie vroeg daardie Sondag opgestaan en is hulle dag voor dag op pad na die rotsgraf van Josef van Arimatea toe. En hulle verwag 'n graf met 'n reuse klip wat deur die Romeine verseël is. Niemand het gewonder waar is Maria Magdalena nie. Maar hulle was verbaas toe sy uit asem van voor af aangehardloop kom met 'n ongelooflike storie. Toe ek daar kom, was die swart klip weggerol. En daar het 'n engel daar ook gesit. En hy het vir my gesê, Jesus het opgestaan. En Jesus se volgelinge kon dit nie glo nie. Dalk as Maria op 'n bietjie bestuur van ontsteltenis. En hulle sien, sy sien ander goed. En hulle sê, laat ons liever self gaan kyk. Maar 2 manne was te haastig, hulle begin sommer hardloop, Johannes en Petrus. Johannes was eerste daar. Maar toe hy by die graf kom, dan sy terug. Kon hom nie so ver kry om in te gaan nie. Maar Petrus, hy aan hom, het nie so 'n probleem gehad nie. Hy storm in en dit is waar. Die graf is leeg. Johannes sê hy het gesien en geglo. Maar hy het nog nie verstaan nie. Miskien is Markus se weergawe akkurater. Hy sê hulle het weggehardloop terwyl hulle bewe van die skrik. Miskien is dit waar ons ook vanoggend begin as ons saam dink oor die wonder van die opstanding. Miskien moet ons in totale verwondering gaan vassteek, verbuisterd oor iets wat niemand nog ooit van gehoor het. Verwonderd oor iets so groot dat ons nie woorde daarvoor het nie. Dat ons verstaan niks van die opstanding nie. Wat daardie oggend in die betuigraf van Josef van Arimatea gebeur het, was absoluut uniek. Nog nooit in die geskiedenis het daar iets so ingrypend plaasgevind nie. Niks het nog ooit soveel lewens ingrypend verander soos hierdie gebeurtenis op die Paasmôre nie. Want op daardie Paasmôre het God die wrede
die unieke houvas van die dood oor ons kom verbreek. Op Paasmôre begin ons nuwe lewe. Maar Paulus sê daar's mense wat dit ontken. En dit slaan my asem vanoggend weg. Paulus sê, kan jy so waar glo dat daar mense is wat kies om dit te ontken? Vandag nog is daar gelowiges wat dit afmaak. Wat maar voorgee dat dit maar iets is wat mense uitgedink het en versprei het om die kerk te mislei. Miskien iets niets nie. Dat het in die Bybelse tyd begin toe die Jode geweet het, dat die Jode vertel het dat die disippels net die liggaam gesteel het. Ja, jy sou van ongelowiges verwag. Maar het is ondenkbaar dat gelowiges nie opstanding wil glo nie. Want as jy die opstanding ontken jy 'n fundamentele leerstelling van die kerk. Die verloon God self. Want die Here soos ons hom ken in die Bybel is 'n lewende Here. En ons aanbid die lewende Here. En enigiemand wat dit ontken, ken hom glad nie. Die opstanding van Jesus te ontken is eintlik om te kies om verlore te bly in jou eie sonde. Want sonder Jesus se opstanding op daardie Paasmôre is daar nie versoening of vergifnis vir ons nie. Jy sien wie die opstanding loon, stroop sy eie geloof van krag en sin. Want as Jesus in die graf gebly het, is hy net so dood soos enige afgod van klip of hout. Jy kan niks van hom verwag nie. Daarvan maak Paulus geen geheim nie. Paulus sê, vir 'n Christen om die opstanding te ontken, is opperste dwaasheid. Ons het groot geword met die geloofsbelijdenis en ons sê dit nou en dan nog op. En daar bely ons Christus wat gekruisig is, gesterwe en begrawe is, maar op die derde dag weer opgestaan uit die dode. Ons bely dat Jesus die volmaakte paaslam was en dat hy aan die kruis ons met God versoen het en dat ek myself kind van God mag noem. En die bewys daarvan is dat hy vroeg daardie sondagoggend weer opgewek is uit die dood. Romeine 5 sê, soos een oortreding gelei tot die veroordeling vir alle mense, so het een daad van gehoorsaamheid dus ook gelei tot vryspraak en lewe vir almal. Sonder goeie Vrydag geen versoening nie. Sonder die Paasmôre, die opstanding, die kruis geen krag nie. En dis presies wat Jesus daardie dag vir Lazarus se susters gesê het. Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe al sterwe hy ook. En elkeen wat lewe en in my glo sal in ewigheid nooit sterwe nie. Glo jy dit? En sê miskien ja. Maar die vraag is, leef jy dit? Want dit is ons belydenis. Kan mense in jou lewe elke dag sien dat Jesus Christus leef? Dat die Satan sy mag oor jou verloor het, dat hy 'n oorwinnaar oor die boosheid om ons is. Ja, meer as oorwinnaars. Deur hom wat ons lief het. Jy sien dieselfde wonderwerkende krag waarmee Jesus uit die dood opgestaan het. Wil God ook elke dag en elkeen van ons laat werk. Om die onmoontlike moontlik te maak. So die geestelike sal groei.
so die regtig kan lief hê en dien, en so die vrug van die Gees kan dra. En almal kan sien dat jy 'n lewende God dien. Doen ons dit? Of ploeter ons maar voort? Lyk ons maar dieselfde soos 'n jaar terug, of 10 jaar terug, want die fit in jou geestelike lewe is uit. Ja, ons leef maar net, asof Jesus steeds nie graf is. Die duidelikste bewys dat Jesus wel opgestaan het en lewe, is die verskil wat Jesus in sy kinders lewe maak. Die vrug wat die Gees dra, sodat ons mekaar onbaatsigtig kan lief hê, soos hy, sodat ons ons eie belange op die agtergrond kan skuif en ander begin dien, net soos hy, om nederig en vol deernis te wees, net soos hy, want geen mens besit dit van nature nie, net hy kan dit doen, en hy doen dit omdat hy opgestaan het in die lewe. Ja, ons bely dat hy daardie sondagoggend die graf leeg agtergelaat het en dat hy lewe. Maar hoe sal die wêreld dit glo as jy hom elke dag verloon, deur te lewe asof hy dood is? Dis net, as jy elke dag lewe in 'n lewende verhouding met hom, as jy die beheer van jou lewe aan hom oordra, en jou lewe afstaan en die Heilige Gees elke dag toelaat om sy vrug in jou te dra, dat jy sprekende bewys word, dat hy opgestaan het in lewe. Anders beteken die Paasmôre niks. Anders het dit net gekom en gegaan. En die lewe steeds as die Here dood is. Die Heer het waarlik opgestaan.